Is jy dalk Suid-Afrika se baasbakker? Kyk net nou jou hartlik uit om in te skryf vir 'n bakuitdaging waar die krummels van die koeke geskei gaan word. Soet of sout, groot of klein, tradisioneel en modern. Dis 'n viering van gebak uit die boonste rakke. Inskrywingsvorms is op die Kyknet webblad en die sluitingsdatum is 30 September.